Daar is tegnieke waarmee jy byvoorbeeld groot getalle kan vermenigvuldig. En ons praat daarvan as die vertikale kolommetode. Jy leer dit so van graad 6 af en aan. Dan leer jy hoe om groot getalle in kolomme vertikaal met mekaar te kan vermenigvuldig. Jy leer van langdeling byvoorbeeld hoe jy groot getalle met groot getalle kan deel. Maar wanneer ons nou spesifiek in die laer grade kyk, dan wil ek gou-gou stil staan by vermenigvuldigingsstrategieë, verskillende tegnieke. En jy sal vind wanneer jy nou deur die video werk dat baie van hierdie tegnieke is eintlik almal dieselfde ding. Dis net elkeen het nou sy eie naam, want dit is baie spesifiek vir 'n spesifieke manier of spesifieke getalle wat met mekaar gemaal word, dan werk hierdie tegniek nou beter as 'n ander tegniek byvoorbeeld. Maar eintlik is hulle almal deel van dieselfde. Nou daar is net 'n belangrike ding. Wanneer jy maal met 10 of 100 of 200 of 3000 of so iets, moet jy nie aan die 0 steur nie. Dan vermenigvuldig met 10 en halveer is maar net een van daardie spesifieke tegnieke. Vermenigvuldig met 100 en halveer is 'n spesifieke tegniek. Hy werk vir spesifieke getalle. Vermenigvuldig met 10 en tel by, selfde storie. Vermenigvuldig met 20 en kompenseer, werk ook maar net vir 'n spesifieke geval. Dan kyk jy na verdubbeling en halvering. Nou verdubbeling en halvering is belangrik, want dit gee vir jou 'n baie sterk tegniek in jou kop, hoofrekeninge, om gou sekere getalle met mekaar te kan vermenigvuldig, wanneer jy nodig het om dit te doen. So hou dit in gedagte. Veral verdeling kom die halvering nou weer baie nuttig te pas, maar verdubbeling en halvering is nie 'n eenvoudige tegniek wat jy maar net, jy doen dit maar sommer gou vinnig en dan gaan jy aan nie. Let baie mooi op die verdubbeling en die halvering, en dan is daar nou weer een van daardie spesiale tipes, verdubbel 2 keer. Eintlik wat hulle maar daar vir jou sê is, wat maak jy as jy moet maal met 4? Maar dit gee al klaar vir jou idee. As jy getal maal met 4, dan kan jy hom verdubbel 2 keer. So jy verdubbel en verdubbel jy net weer. En dan opbreek en verdubbel. Dis ook maar 'n spesifieke manier wat hulle vir jou gee, spesifieke tegniek wat baie spesifiek is tot sekere getalle. Opbreek en afbreek strategieë, daardie is belangrik. Daardie gaan 'n belangrike tegniek vir jou wees, want dit is wat jy kan gebruik met die uitgebreide metodes. Opbreek en afbreek strategieë. Kom maar eintlik op uitgebreide notasie neer, maar maak seker dat jy dit ken. En dan faktorpare strategieë is ook deel van daardie. Dis die 2 tegnieke wat jy nou daar op die skerm sien. Dis die grootste 2 tegnieke of die belangrikste 2 tegnieke wat hulle vir jou gaan leer in graad 3, graad 4 en graad 5. Is daardie 2 tegnieke. En die faktorpare spesifiek, die faktorpare is 'n belangrike alternatief as jy so daarna wil kyk vir die opbreek en die afbreekstrategie, wanneer een van die getalle waarmee jy maal 'n 0 het. So as jy byvoorbeeld iets het, soos kom ons sê 45 maal met 60, daardie 0 is belangrik, want jy kan daardie 60 gaan vat, en jy kan hom gaan skryf as 6 maal met 10. Dan kan jy daardie 10 eers een kant toeskuif, juis omdat dit 'n 0 is, of 'n 10, of 'n 100 of so iets. Jy kan hom een kant toeskuif, en dan eers die 45 en die 6 met mekaar maal, en dan sit jy net die 0 by, en dit kom terug na wat ons heel eerste van gepraat het. Dan moet jy nie 0 steur nie. Skryf hom een kant toe, doen eers wat jy moet doen, en dan kom jy terug. So die 0 by 10 en 100 en 1000 of 200 of 20 of 40, daardie 0 is eintlik 'n baie belangrike getal om van kennis te neem, want hy kan jou lewe makliker maak wanneer jy moet vermenigvuldig. So let maar net mooi daarop ook.